Johannes 8 verse 12 tot 19. Die Fariseërs stry met Jesus oor sy getuienis. Hulle vra vir Jesus: Wys vir ons die Vader." Hulle vra vir hom om homself te openbaar as die Here, as Christus. Vandag as ons terugkyk, weet ons Jesus is die Christus. En 'n baie belangrike ding wat hy sê hier in Johannes 8 is dat hy sê, op 'n ander keer het Jesus vir die mense gesê: "Ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg, sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee." Ons so in die duisternis met alles rondom ons. So donker. Ons kan so wegraak in die donkerte. Maar Jesus is lig. En Jesus bring die lig wat lewe gee. Kom ons begin om daardie lig te soek. Kom ons begin om daardie lig te laat skyn deur ons lewe. Het daardie lig hierdie jaar wat verby is in jou lewe geskyn? Het daardie lig 'n verskil in jou lewe gemaak in die jaar wat verby is? Wel, dan moet ons verwag dat dit ook in die toekoms dieselfde gaan wees. So kom ons hou vas aan die lig wat lewe gee.